Hallo julle, ek is in downtown Syracuse. Nou om vir julle 'n idee te gee, hierdie is nou die middestad. Dit is pragtig hierso. Om vir julle gou-gou 'n bietjie te wys, daar agter my is daar 'n paar geboue, maar kyk hoe mooi is die geboue hier. So daar's geboue en hierdie is een of ander monument. Ek sal nog oplees van alles. En dan is hier al die mooiste geboue. Nou hier reg voor my sal julle nou sien is hier so 'n ice rink. En enige ou kan nou hier inkom en kom skaats as hy wil. Dis baie baie mooi. Daar's mense, so die mense is baie keer 'n bietjie snaaks as 'n mens hulle afneem. Maar daar sal julle sien is 'n vlag. Kyk hoe pragtig. Mense is baie baie trots hierso op hierdie geboue. Al die geboue is baie mooi in stand gehou en dan in die aand is hier nou natuurlik die mooiste musiek wat soms speel en die liggies en alles. En daai dingetjie daarso is nou die pa help nou die seentjie om te skaats en dis nou baie oulik. Oeps. Sorry, dis baie moeilik om hierdie te doen met handskoene aan. Maar ja, dit is baie baie pragtig. Ek's mal oor die dorp en dan nou natuurlik net om weer vir julle te wys, ek het sneeu oral. Maar kyk, ekskuus dat ek net my trolley saamvat. Kyk nou hoe mooi die dingetjie staan nou hierso dag en nag. Niemand steel hom nie. Niemand steel die parte van hom af nie. En kyk hoe mooi is dit hierso in die strate. Baie mooi, baie skoon. Hierdie ou staan by 'n rooi lig. Hy gaan nou nie oor die rooi lig ry nie. Kyk hoe mooi skoon is die strate. Nou ja, daar is die groen lig en dan ry almal eers wanneer die lig groen is. O, daar gaan 'n Tesla. Regtig baie baie mooi. O, hierso, kom ons sien gou-gou. Dis nou die Freedom Trail. En ja, julle kan so 'n bietjie gaan oplees oor hierdie as julle wil. En baie baie interessant. Ja. Nee, daar is die Jerry Rescue ook. Kyk hoe mooi. Ek dink is baie baie oulik en o, hier is oral asblikke. Ja. En hier's nêrens rubbish in die strate gegooi nie. As jy hier en daar 'n papiertjie sien, is dit 10 teen 1 oor dat dit ergens uitgeval het. Maar ja, so vir die ouens wat wil gaan oplees, daar's vir julle 'n bietjie Google werk en julle kan gerus daarna gaan kyk. Ek gaan nou Dinosaur Barbecue toe om ietsie te drink daarso en dan sal ons sien hoe gaan dit verder.